Hartlike goeiedag. Ek is besig met die reeks oor die krag en die belangrikheid van ons keuses. En vandag wil ek met jou praat oor drange en keuses. En dit gaan veral rondom die kwessie van ons gewetens en die rol wat ons gewetens speel in ons lewe. Hoor bietjie wat sê Paulus in Romeine 2 vers 14 en 15 oor ons gewetens. Hy sê wat nou die nie-Jode betref, wat nie God se geskrewe wet het nie, as hulle instinktief die vereistes van die wet nakom, selfs al het hulle nie die wet nie, stel hulle vir hulle self 'n wet. Hulle optrede toon duidelik dat die vereistes van die wet in hulle harte geskrywe staan. Boonop bevestig hulle gewetens dit deur hulle gedagtes hulle of aankla of vryspreek. Een van die belangrikste verskille tussen 'n mens en 'n dier is dat die mens 'n morele wese is. Dit is hier waar jou gewete ter sprake kom. Dit beteken dat die mens keuses kan uitoefen tussen reg en verkeerd en nie noodwendig deur sy drange of natuurlike instinkte gelei hoef te word nie. 'n Dier kan byvoorbeeld nie keuses uitoefen op grond van sy gewete nie. 'n Dier se wil kan hom daarom nie teen sy instinktiewe drange laat besluit nie. Die mens het ook natuurlike drange. Die mens hoef egter nie willoos daaraan toe te gee nie. Hy kan daaraan toegee, ja daarvoor sê, maar hy het 'n keuse. Daarom is dit nie reg om te sê dat 'n moordenaar of verkragter dierlik opgetree het nie. Diere maak wel dood, maar dit is as 'n reël om kos te bekom of hulle kleintjies te beskerm. Daar is geen wilsbesluit ter sprake nie. Dis 'n uiting van hulle natuurlike instinkte. Die mens het weens sy skepping na die beeld en gelykenis van God 'n basiese sin en oordeel van reg en verkeerd. Die Bybel noem dit ons gewete. Ons kan besluite neem wat teen ons drange ingaan. Weliswaar is hierdie morele oordeel en vermoë van die mens ernstig deur die sondeval geskend, maar dit neem nie ons verantwoordelikheid vir ons keuses weg nie. Ons kan nie ons drange die skuld gee vir ons verkeerde en sondige dade nie. Here, ek bid dat U my gewete sensitief sal maak om te doen wat reg is in U oë. Amen. Tot volgende keer, alles van die beste.